Goeienaand, baie welkom by die aanddiens. Ons hoop julle sing lekker saam met ons vanaand. Kom ons staan. Goeienaand, baie welkom julle, kan julle sitplekke inneem. Groet 'n bietjie die mense daar om jou en dan sê jy net, wat is julle reël wanneer mag die Kersfeesboom opgesit word? En is dit 'n regte boom of is dit 'n fake boom of is dit een van die draadgoedjies? Wat is julle Kersfeesboom etiket daar in julle huis?
Vanavond is ons heel laatste leefdienst vir die jaar. Het was rarig een heerlijke, nee, het was een weird jaar, ek jok. Het was een rarige weird jaar gewees, maar ek is blij, ons kan het op een betere manier afsluit as hoe dit in die middel van die jaar gegaan het. Ek wil julle toch herinner aan die protocols, die maskers ongelukkig moet opblij, en ons moet vir mekaar bykie spasie gee, dier die diens, en ek gaan ook reeling streef oor na die tyd. Na die tyd is die afsluiting van ons jeuggroepe, so ek wil vra dat as jy uitgaan, dan kan jy jou nagmaal glasie daar in een emmer gooi in die voorportaal, en hier buiten kan die groepe enige plek buiten sit, daar is lekker koffie en sap en so, wat julle kan kry in die konsistorie. Net laas week het ons bykie baie mense gelijk in die konsistorie gehad, so gee daar ook bykie spasie, kry vir jou koffie en een sap, en dan gaan julle ook uit, kry vir een lekker plekje buiten om te sit, net dat allemaal nie saam droom in die konsistorie nie, maar het is lekker om een jaar te kan saam afsluit vanavond na die diens in ons groepe. Dan het ons tuinmark, ek weet nie of die slide daar is nie, maar dis hierdie vrijdag van 1 uur tot 6 uur, het is ons tuinmark, hier so in die tuin van die kerk, en is lekker, ons help een klomp organisaties, die kinderhuis gaan hier kom verkoop, huis Aristea gaan hier kom verkoop, die school, verskillende mense, is een manier vir ons as gemeente, om ook ons gemeenskap bykie te help, en te sê, julle kan een paar goedjies kom verkoop hier by ons in die tuin van die kerkgebouw, en kom ondersteun het asseblief, vrijdagmiddag, kom kry ietsie om te eet, of kom koop ietsie. Dis het een lekker manier om ons gemeenskap te ondersteun. En dan sondagavond het ons kersprogram hier so in die kerkgebouw. Hoe laat is het? 7 uur. Ok, great. Ek was onzeker daarover. Dit is 7 uur die aand, so ons kersprogram. Dit is altijd een wonderlijke geleentheid. Kom geniet het saam met ons sondagavond. En dan die week aan na het ons een kersfeest piknik. En ons wil sê, kom, hou lekker saam een piknik saam met ons in die tuin. Ons gaan net daar lekker rustig saam piknik. Nou, jy bring jy eie piknik goedkies. Ons sit hier in die tuin. Later gaan ons een paar kersfeest liedjies saam sing. So die 6 December, kom join ons asseblief 6 uur die aand vir die kerspiknik. Dit gaan ook baie lekker wees. Dan, ons het altyd in die leefdienste oomblik waar ons ontkiem oomblik het, was bykie gesels oor hoe kan ons groener en vriendeliker teenoor die aarde leef. En in kerswees is het vooral belangrik om te dink, hoe kan ons bykie minder swaar op die aarde wees? So miskien kan een mens dalk minder kersfeestpresente koop, miskien daaroor dink, of een lekker gewoonte wat ons bykie in ons familie partykeer het, is om partykeer ook hand-me-downs te gee. Dat jy sê, in plaas van om nuwe presente koop, kom, ons dink, miskien hierdie boek het ek klaar gelees, ek kan het vir jou gee, of hierdie botteltjie wonderlike parfum het ek net halfpad gebruik, ek gaan vir jou die ander helfte gee, of wat ook al jou hand-me-down kan wees. Dis een ander manier om net bykie groener te leef. Of soos my ma, sy doen nie geskenkpapier nie. Sy vat ou koerantpapier, Tygerburger is oorgenoeg papier vir al jou persente, en dan draai sy sommer net persente toe met koerantpapier. So dink, miskien kreatief oor wat kan jy kersfeest doen om groener te leef. Dan, dis ons dankbaarheidsmaand, en ek weet nie of julle weet nie, maar daar is studies wat regtig wetenskaplik bewys, dat dankbaarheid maak jou gelukkiger. Hulle het rarig studies met mense gedoen, gemeet hoe gelukkig is mense. Mense het gesê, ek voel so, meet rarig hoe gelukkig hulle is. En as julle dink aan iets waarvoor jy dankbaar is, dink aan iets wat jou gelukkig, of net waarvoor jy dankbaar is. En dat hulle aan iets gedink, en dat hulle gesê, okay, skryf het neer waarvoor jy dankbaar. En dat hulle nog een trapje verder gaan sê, en as het ook iemand in jou leven is vir wie jy dankbaar is, gaan sê vir die persoon, dankie. Gaan sê dankie vir die persoon. En dan is die persoon dit alles gedoen, en dan sê hulle, okay, kom, neem weer een toets, en dan draai dit, it turns out, daarna is die mense gelukkiger, as wat hulle in die begin van die dag was. Net om een bykie dankbaarheid te bewys. So dis ons dankbaarheidsmaand, kom ons kyk na hierdie kort video, wat sê, waarvoor is ons en ons gemeente dankbaar, en hoe kan jy ook jou dankbaarheidsdank of vergeef? Is net 1 minuut, kom ons kyk gauw na hierdie kort video. That flows like a river washing over me. Fount of heaven.
As jy vanavond geldjie saamgebring het of een briefie wat sê waarvoor is jy dankbaar, kan jy na die diens dit hier kom ingooi in die kerkgebouwkie om te sê waarvoor wil jy dankie sê. Of miskien jy nog geen geleentheid gehad nie, ek weet in ons gesin ook ons sê heeltyd vir mekaar, ons moet nog ons dankbaarheidsoffer gee, maar ons kom nooit daarby het nie, ons vergeet heeltyd. Nou is jy kans, ons gaan geleentheid gee dat jy nou met Snapscan ietsie kan gee, en kom ons word stil, selfs al kan jy nie nou iets gee nie, word vir 'n paar oomblikke stil en dink net, waarvoor is jy dankbaar? Miskien wil jy ook vir iemand vanavond na die diens gaan dankie sê of bel of 'n boodskap stuur en sê dankie vir wat hulle doen. Ons geen geleentheid om die Here te dien met ons dankoffer, jy kan met Snapscan gee of na die tyd ingooi, maar kom ons dink nou vir 'n paar oomblikke waarvoor is ons dankbaar. God, ons wil vir u dankie sê vir alles wat ons onverdiend uit u hand ontvang, alles wat u vir ons gee, Here, u genade wat so groot is. Help ons, Here, om u te dien met alles in ons leven, alles wat ons is en alles wat ons het, om ons levens vir u te gee uit dankbaarheid. Ons dankie, Here, vir u goedheid en vir u guns. Amen. Kom ons staan en loof ons Here saam. Angels we ever on high, sweetly singing of the plains and the mountains in reply, echoing their joyous strain. To Bethlehem and see Christ whose birth the angels sing. Come adore on bended knee Christ the Lord, the newborn King.
mountains tremble in reply. Angels, we have heard on high. Mountains tremble in reply. Gloria, Gloria, Gloria.
Besef wat het beteken dat U gebore is vir ons, dat U een mens geword het, een klein brose babiekie. Kom o Gees van God en kom praat met ons deur U woord, kom lei ons en kom verander en vernieuwe ons, kom gee vir ons ook U woord deur die brood en deur die druiwesap. Amen. Ek wil so bietjie lees uit Johannes 1, net 'n paar verse uit Johannes 1 van vers 14 af. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. En ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Johannes getuig van hom en roep uit, dit is hy wat ek bedoel het, toe ek gesê het, hy wat na my kom is my voor, want hy was voor my reeds daar. Uit sy oorvloed het ons allemaal genade op genade ontvang. God het die wet deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom.
Niemand het God ooit gesien nie. Sy enigste Seun, self God, wat die naaste aan die Vader is, die het hom bekend gemaak. Dis nogal radikale woorde wat Johannes sê. Niemand het God nog ooit gesien nie. Het jy al daaraan gedink? Niemand het God nog ooit gesien nie. Maar nou gebeur hier iets merkwaardig. Johannes sê dat in Jesus sien mense vir God. So as ons sien hoe Jesus is, dan sien ons hoe God is. Soos Jesus is, so is God. Ongelooflik. Baie radikale ding om te sê. Nou moet ons weet, in Johannes, die tyd wat die evangelie van Johannes geskryf is, dit was omtrent so 90 tot 100 na Christus, het daar so 'n bietjie van 'n spanning ontstaan in, by mense tussen die aarde en die hemel, tussen die lichaam en die siel, tussen die mens en God. Mense in daai tyd het self gevoel, maar die aarde en die lichaam en die mens is eintlik sleg. En die siel en die hemel en God is alleen goed. So Jesus het seker maar gekom om ons te kom wegvat, om ons siele te kom wegvat van ons slegte liggame, om ons weg te vat van hierdie slegte aarde na die hemel toe, om ons weg te vat van hierdie slegte menswees na God toe. Nou Johannes hou vas aan hierdie spanning, dis nie asof Johannes die spanning heeltemal ophef nie. Hy sê, ja, daar is bietjie van 'n spanning tussen hemel en aarde, tussen God en mens, tussen lichaam en siel, daar is 'n spanning, maar die amazing ding wat gebeur is dat in Jesus kom al hierdie goeders by mekaar. Lichaam en siel. Hemel en aarde. God en mens kom by mekaar in Jesus. In Jesus. In hierdie gewone mens. En dis hoekom wat hy sê, die woord het vlees geword. Nou die woord vlees is eintlik maar net 'n oudtydse woord wat beteken vleis. So wat hy sê is, God het vleis geword. God het 'n liggaam geword. God het 'n liggaam geword met spiere en met organe en met senuwees en met bloed en met 'n vel om. God het 'n liggaam geword. God het 'n mens geword. En in hierdie gewone mens, Jesus, en ons het hierdie jaar 'n bietjie gepraat oor wie was Jesus, hoe het Jesus regtig geleef? En is weird om te dink dat Jesus het gehoes en genies en hy het gesweet en hy het gehuil, hy het hartseer geword, hy het bang geword, hy het kwaad geword, hy het seer gekry, mense kon hom seer maak, mense kon hom selfs dood maak. En in hierdie mens, hierdie liggaam Jesus, sien ons vir God. Johannes gaan selfs verder en hy sê, ons sien in Jesus die heerlikheid van God. Nou, heerlikheid is my 'n weerderige woord. As ek dink aan die woord heerlikheid, dan dink ek of, nou gaan sulke liggies aan en sulke almal sulke halos en almal lyk so mooi en daar speel sulke viole in die agtergrond. Maar Johannes sê 'n vreemde ding. Hy sê ons sien in Jesus se menswees, die feit dat hy 'n vlees en bloed mens was, sien ons sy heerlikheid, sien ons die heerlikheid van God. Hy gaan selfs nog verder dat in die evangelie van Johannes is die hoogtepunt van Jesus se heerlikheid is net presies daar in daai oomblik waar Jesus op sy heel swakste is. Aan die kruis. Daar kom God se heerlikheid tot 'n klimaks. Daar waar Jesus bloei en swak is en ander mense martel hom en hy kan niks doen nie en hy gaan dood. Daar sien ons die heerlikheid van God in sy menswees
in sy swakheid. Weird. Nou, ons het laasweek bietjie gepraat oor angs en depressie. En ons allemaal het dele van ons levens, wat ek denk ons allemaal maar net partij keer wens, dele van ons menswees, wat ons al wens, ach, kon ek en maar net nie daai stikkie gehad het nie. Kon God nie maar daai stikkie van my menswees gelos het nie. Hoekom moet ek met hierdie ding saamleef? Misschien is het angst of depressie, misschien is het een ander siekte, misschien is het een verslaving, misschien is het een of ander slechte verhouding of iets wat nie wil uitwerken in jou leven nie, het pla jou net altijd, maar je denkt so of, kan Jesus die ding net kom wegvat nie? As ek nou een genie in een bottle gehad het, dan sal my eerste wens geweest het, asseblief genie, vat net die ding weg, en dan poef, dan is het weg, gone. Dan hoef ek hier oor die ding mee te worry nie. Of misschien is het niet iets in jou eie leven nie, maar dalk in een familielidse leven. Jy het dalk een familielid wat sukkel met een siekte, of sukkel met iets wat sleg is, en jy wens so af, as ek een genie in een bottle gehad het, het ek dadelijk net gewens, asseblief, vat net die ding weg. Poef, dat het net weg is. Nou, dit is oké okay dat ons baie keer so voel, dat al dele is van ons menswees, wat ons het wens, dis weg. Paulus het ook so gevoel. Paulus bid in 2 Korintiërs 12 drie keer dat God asseblief een doring in sy vlees moet kom wegvat. Nou, ons weet nie wat het is, het was nie een letterlijke doring in sy voet nie, dit was iets waarmee hy gesukkel het, iets wat vir hom akelig was, iets waarmee hy geworstel het, ons weet nie wat het was nie, maar het is interessant dat hy dit noem een doring in my vlees. Met andere woorde, dis iets in sy menswees, iets in sy lichamelijkheid, wat hom pla, wat hom bug, en drie keer bid hy vir God, asseblief, vat net hierdie ding weg. En God sê nee, my genade is vir jou genoeg. My krag kom juist tot volle werking, as jy swak is. So God sê, deur hierdie swakheid van jou, Paulus, juist daan gaan ek my krag vir jou kom wys. Nou, dis een vreemde en een moeilike ding, maar toch, denk ek van, julle het dit ook al ervaar, en ek het al met baie lidmate gepraat, wat het ook vir my sê. Hulle sê baie keer vir my, dat dit is een weird ding, dit is, jy moet het nie sommer te makkelijk sê nie, maar het is redig, as ons nou lang gepraat het, en die gesprek raak nou baie intens, dan sê hulle vir my, wie wat, Tinus, hierdie ding wat met my gebeur het, dit is die slegste ding wat nog ooit met my gebeur het. Ek wens nie dat dit met enigiemand anders ooit moet gebeur het. Dit is akelig, dit is horribaal. Ek sal nie vir my grootste vijand wens dat dit met hulle moet gebeur nie. Dit is akelig. Maar, wie wat so weird is, dit is die beste ding wat nog met my gebeur het. Wat gaan nou aan? Want ek het die meeste hieruit geleer. Ek het die meeste hierdeur gegroei. Ek sou nie die mens kon wees wat ek vandag is, as het nie hiervoor was nie. Nou, dit beteken nie, daai slegte ding wat gebeur het, is Godse wil, of dat God het gestuur het, of het was Godse plan, of dat alles gebeur met 'n goeie doel nie. Glad nie, glad nie. Maar dit is die weer ding, dat God kan die heel slegste ding in my leven vat, die doring in my vlees, en dit kan die ding word, waardoor God my eindelijk laat groei, waardoor God my leer, om op sy krag te vertrou, en dit is net een mind-boggling, amazing ding. Selfs Jesus het gebid, dat sy leiding weggeneem moet word. Julle onthou in die tuin van Getsemane, voordat hy gekruisig is, het hy gebid, asseblief, Here, as hierdie slegte ding kan verbygaan, as ek nie deur al hierdie pyn en lyding hoef te gaan nie, asseblief, Here, laat het weggaan, laat het net weggaan, laat het asseblief net verbygaan. So dis okay dat ons dit bid, ons kan maar vir God vra om die lyding net weg te vat. Jesus het ook so gebid, maar dan partykeer gebeur het nie, en in Jesus' geval het het nie gebeur nie. God het nie die leiding weggevat nie, maar juist in Jesus' leiding,
in sy swakheid, op sy swakste punt, aan die kruis, het God vir mense kom wys hoe lief God hulle het, het God sy heerlikheid kom wys. Amazing, wat Jesus kom doen het. Die ironie is dat ons wil baie keer weghardloop van ons mens wees. Ons wil baie keer weghardloop van daai deel in ons wat self swak is, wat nie so nice is nie, wat ons nie graag vir ander mense wil wys nie. Ons wil wegkom daarvan. Maar die ironie is, dis baie keer as ons het wegsteek vir mense, of as ons weghardloop van daai ding wat swak is, of waarvan ons nie hou nie, dat ons eintlik nie op 'n goeie plek kom nie. Dis gewoonlik wanneer ons ander mense ook seer maak, dis gewoonlik wanneer ons nie vorder in ons werk of in ons studies nie, want ons steek weg dat ons hulp nodig het, ons steek weg dat ons swaar kry. Dis die ironie, dat is juist wanneer ons ons swakheid wys. Dis juist wanneer ons erken vir mekaar, ek het hulp nodig, ek kan dit nie op my eie doen nie, ek kry swaar, dan kom die deurbraak. Dis dan wanneer ons groei in ons verhoudings. Dis dan wanneer ons groei en vorder selfs in ons werke, wanneer jy vir jou kollega kan sê, ek kan dit nie doen nie, ek kan dit nie. Skielik kom die deurbraak. Om ons swakheid en ons broosheid en ons kwesbaarheid, ons menslikheid te erken. Dis nie 'n swakheid nie, dis waarin die krag van God gewys word. Dis waarin die heerlikheid van God gewys word. Ons geloofsbelijdenis sê 'n interessante ding. Ons geloofsbelijdenis sê dat Jesus het nie net neergedaal na ons toe en mens geword nie, maar dat Jesus het selfs neergedaal tot in die hel. Dis 'n vreemde ding. Wat beteken dit? Ek dink dit beteken dat Jesus het neergedaal tot in daai plek in jou lewe wat hel is vir jou. Die grootste marteling, die grootste lyding, daai donkerste hoekie wat jy vir almal wil wegsteek, waar niemand kan kom nie. Jesus het neergedaal tot daar. En Jesus weet hoe dit is. En dis waar Jesus jou kom ontmoet met sy liefde. Kom ons kyk na hierdie gedig, Descent. In Engels beteken ascent om op te styg of op te vaar, en descent beteken om neer te daal, soos Jesus het neergedaal na ons toe en mens geword. Hierdie gedig se naam is Descent. Kom ons kyk en luister hierna. Descent. They sought to soar into the skies, those classic gods of high renown. For lofty pride aspires to rise, but you came down. You dropped down from the mountain sheer, forsook the eagle for the dove. The other gods demanded fear, but you gave love. Where chiseled marble seemed to freeze their abstract and perfected form, compassion brought you to your knees. Your blood was warm. They called for blood in sacrifice, their victims on an altar bled, when no one else could pay the price. You died instead. They towered above our mortal plane, dismissed this restless flesh with scorn, aloof from birth and death and pain. You were born to these burdens, born by all, born with us all, astride the grave, weak to be with us when we fall, and strong to save. How far does love go? I would say, looking at the cross again, and further, that he descended into hell, I would say it goes as far as it needs to. And in my case, that means the lowest pit of hell.
Die wonder van Kersfees is dat God nie net die Bybel uit die hemel uit laat val het. Die woord uit die hemel uit laat val het en sê, daar is vir julle boek, daar is my woord, lees het, glo het. Maar dat Jesus self gekom het. Dat Jesus gebore is as 'n babietjie. Dat Jesus mens geword het, dat Jesus sy liggaam kom gee het. En dit kan ons vier met die nagmaal, dat Jesus 'n mens geword het. En die wonderlike ding van die nagmaal ook is, jy ontvang het ook nie met jou ore of met jou denke of met jou gedagtes of met jou geloof nie. Selfs al kan jy die nagmaal nie eers verstaan nie of jy kan het nie glo nie, jy ontvang het met jou liggaam. Jy eet het met jou mond. Jy drink die druiwesap met jou mond. Het gaan in jou maag in. Het word deel van jou bloed en jou are. Dis hoe jy die genade ontvang met jou liggaam, sodat jy die genade ook met jou liggaam kan uitleef. Jesus kom gee vir ons genade op genade, sê Johannes. So die brood wat ons breek is die simbool dat Jesus sy liggaam vir ons gegee het. En die beker van danksegging, die simbool dat sy bloed gestort is. Neem dit, eet dit en drink dit en dink daaraan en glo dat Jesus homself vir jou gegee het en dat jy jouself ook vir Jesus kan gee, jou hele self tot in al die donkerste hoekies. Kom ons eet die brood, kom ons drink die druiwesap. Ons geloofsbelijdenis sê so mooi hoe Jesus gekom het en 'n mens geword het, gebore is uit die maagd Maria, gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, begrawe is, 'n swak, swak mens, en daardeur het God sy krag kom wys, dat hy selfs ter helle neergedaal het om sy liefde vir ons te gee. Kom ons staan en ons bely saam ons geloof in hierdie woorde, en dan bly ons staan om saam die slotlied te sing. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en 'n ewige lewe. Amen. Waar zijn mij die ogen?
groepe onthou van julle afsluiting en allemaal van julle is welkom, kom kuier saam in die kerkse tuin, julle is baie, baie welkom. Jy kan jou hande oopmaak en die seën van die Here ontvang. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by jou wees, nou en vir altyd. Amen.